Hartelijke goeiedag aan allemaal. Dit is Johan hierso van YouTube saam met Johan en Kobus. En vandaag gaan ons een bietjie unboxing video doen van een refurbished DJI Osmo 3 gimbal wat ik aangeskaf het op tykelot.com. Ek het die refurbished eenheid gekoop vir R1299 op tykelot. En ek het die pakket gevat waar jy nou net die harde kassie by kry en dan natuurlijk nog een 3-poort stander wat onder aan die gimbal vast kan skroef wat jy hom op kan laat staan as jy hom nou nie in die hand gaan vasthou nie. Nou kom ons doen die vandagse video gaan net die unboxing wees waar ek nou net die gimbal gaan uithaal net om laat ons kan saam kyk wat is die kwaliteit wat jy kry van die tweedehandse gimbal wat hulle nou verkoop op tykelot.com. Dis een refurbished unit, so is nou nie een splinter nuwe ene nie. Maar ons kyk hoe sy verpak, ons kyk wat sy toestand kom hy aan en of die moeite werd is dan om eerder vir jou refurbished tweedehandse Osmo 3 aan te skaf as wat jy moet gaan en een bietjie meer gaan betaal en natuurlijk dan vir jullie een nieuwe ene gaan kry. So ja, kom ons maak die box open en kom ons kyk hoe lyk die gimbal binne. Laat hy, net een verskoning oor die opzet van die camera op hierdie manier. Ek het dan nog nie staander waarop ek nou van boe af met die camera nou as ek unboxing doen kan afneem nie. Maar ons kyk of het gaan werk op hierdie manier. Maar ja, ek is een bietjie opgewonde oor die box so vinnig as moontlik oopkrat is, maar kyk hoe het hierdie pakkie gekom. So, nou ja, sonder enige verder opbelhoud, kom ons begin nou maar voorzichtig hier oop te maak en ons maar kyk. Wat ek wel kan sê van Tykelot is, al hulle pakkies so ver wat ek nog kry is oordentlik verpak. Alles kom in een mooi box. Mooi toegedraai. En laat ons maar hier so kyk. Ok. Daar is hy. Hier is een stuk papier. En dan, ja, hier is die Osmo. Mobile 3 combo. Kom ons skuif het hier. Die camera is een bietjie nader, man. Kom ons kyk. Ek sal ongelukkig daar moet sit. Ja, ek sal ongelukkig so moet. Ok, daar is hy. Hier is die Osmo Mobile 3 combo. Op die box staan, refurbished unit. Hy is weer jatemal mooi toegemaak in sy plastiek, waarmee hy mooi geseel is. Met die box op die kante, ek weet nie of julle daar sal kan sien nie, wat wys wat inkom, dit is die gimbal unit, die harde kassie, 3-poot stander, lanyard waar jy hom aan jou arm kan vastmaak, een sagte sakkie en natuurlijk nou nog die USB-C kabel waarmee hy gelaai word. Ok, kom ons kyk om hom maar voorzichtig nou gou-gou van hierdie plastiek af te kry hier. Ok, so ver ek as sien, box geen duike of merke op hom nie. So, ja, so ver lyk dinge goed. So maak hom af van hierboe af. Weer eens hierboe weer geseel. So lyk my DJI doen nogal moeite met die refurbished unit. Ok, daar is die harde kassie, en ek voel die gewig is daar so, ja, die gimbal unit sal daar binnen om wees. Ons kyk eens gauw wat kry ons binnen hierdie boksie. Ek dink amper dit sal die, waar gaan ons om oopmaak, hierdie sal die 3-poot wees, ons net dood seker maak. Ok, USB-C kabel, ek is blij daar oor. USB-C, selfs wat die Samsung A31 phone is wat ek gaan gebruik, so het ons kabelkie daar so. Die unit is nogal redelijk mooi verpak. Ok, die lanyard toukie, wat jy hem seker nou maar so aan jou arm gaan vastmaak. Hy is daar so,
Ek sien die sakkie is ook weer mooi. Ook allemaal mooi verpak hierso. Ja nee, oké. Okay. Ek wil amper seker sien hierdie sakkie is al 'n bietjie gebruik of hy's maar nou net so gekrekel. Maar nie van die ergste nie. Ek gaan in elk geval ook nie hierdie sakkie gebruik nie. Weet wat, ek gaan my lewe stry die harde kassie waarin kom. Ek moet daar so gebruik. Dit is nou dit. En dan kom jy uitkry. Ok. Hier sit ons nou die driepoot of die tripod. Die tripod wat jy nou onder in die eenheid gaan vastskroef. Hy is nogal 'n beter kwaliteit as wat ek gedink het hy gaan wees, hoor. Regtig. Jy kan voel die plastiek aan hom is nie goedkoop plastiek nie. Ok, nee, nogal impressief so ver. En dan sien ek kry jy nou so hierdie wat jy onderaan gaan plak. Jy plak het sekie onder in die voete vas of nee, nee, dit nie. Ek sien hy klaar sy rubber stukkies in die onderkant vas. Wat keer dat hy nie gly nie. So maar sien waar gaan hierdie aan vas kom. Of miskien ek dink dit is dalk op die bracket wat jy jou foon gaan insit op die eenheid. OK, daar's hy. Kom ons kyk hier. Daar's hy. Hier's nou die groot ding. Jy is heeltemal mooi. Seel. Ja. Jy kan sommer voel aan die kwaliteit. DJI. En dit glad nie sleg nie hoor. Kom ons kyk maar. En die eenheid. Sien ek 'n sakkie. Niks ekstra by hier binne nie. OK, daai een kan sit. OK, en hier is hy. En wat ek ook kan sê is wat nogal vir my heel impressie so. Die nuwe eenhede as uitkom kry jy jou sticker hier op wat vir jou 'n bietjie nog instruksies gee hierso so. So hy is weer teruggesit deur DJI. As jy hom oopvou. Wat ook ekstra bykom met die nuut verpakte modelle. Daai beskermde stukkie ek weet nie presies wat nie meer dit nie, voel soos vult. Hierso bykom. En dan die sticker is teruggesit ook daarso van watter kant toe jou foon se kamera moet wees. Nou ja, mense hoor hierso so wat ek sover kan sê is ek regtig heel impres met hierdie hele eenheid. Ek probeer nou kyk, ek sien nie enige merke op hom nie. Glad nie. Glad geen merke nie. Niks wat vir my sover lyk as wat stikken is op hom nie. Nou ja, daar is hy. OK, daar is hy. Baie dankie dat julle gekyk het. Hier is nou maar net die unboxing gewees van die nuwe eenheid, die DJI Osmo 3. So ek gaan hom nou maar die Osmo eers laai, die foon opsit, opstart vir die eerste keer en dan gaan ek nou maar kyk hoe werk die eenheid. Gaan ons maar kyk om dalk 'n opvolg video te maak oor die Osmo Mobile gimbal vir die smartphone. Maar sover moet ek sê regtig mense, nee, vir die refurbished unit is dit regtig sover baie goed. Dit lyk baie goed hoor. Mooi verpak geweer. Hulle het regtig moeite gedoen met die refurbished eenheid. So okay, tot die volgende video. Baie dankie dat jy gekyk het. Klik asseblief die like button en subscribe man. Dit laat ons nog video's uitsit. En tot volgende keer, laat goed gaan.